Alright, so, haarworm is een van daai goeters wat hy affekteer jou produksie van jou wol tot as jy hom nie hanteer nie, dan verloor jy oeye op 'n streep. So, ons is hier agter Villiers se wêreld en ons gaan 'n bietjie hoor hoe affekteer haarworm hierdie omgewing en hoe gebruik die oom sy dosing, sy Afrivet, sy Wirewax en hoe help dit om hom seker te maak dat sy kudde op daai vlak bly. Kom ons luister 'n bietjie in. Môre oom, hoe gaan dit met oom? Môre Albert, baie goed, dankie met jou. Nee, ons kan glad nie kla nie. So ek het nou juist genoem ons is hier net buite Villiers. Vertel my 'n bietjie van oom se grond en wat gaan alles hierso aan? Right, ons skaapkomponent is ons besig om uit te brei. Maar met haarworm het dit maar oor tyd bietjie gespook. Veral sekere tye van die jaar, Januarie, Februarie, Maart, met al die reën en die goed. So toe het ons nou maar met al die praatjies en die goed oor Wirewax laas jaar begin met 'n trop van 700 oeye, aanvangsoeye. En die Wirewax het nou lekker ingepas saam met ons bloutong ABC, dan 'n clostridiale enting en dan 'n chlamydia wat ons dan nou 5 keer gedoen het. Om net te vinnig daai 700 oeye het ons gesplit. Die een trop het so konsepsie was 95%. So en dit alleen het gewys daar's 'n verskil. En wat vrektes betref, uit daai trop het ons 6 oeye verloor. 6. 6, ja. En dit het ek op rekord en ek vat 5 entings Wirewax wat dit kos teenoor 'n ooi wat jy verloor. So vir ons het dit heeltemal sin gemaak. So dit pas nou in met ons entingsprogram. So al ons vervangingsoeie doen ons daar op daai program. 5 entings en ons het nou nog nie weer op daai oeye 'n opvolgent gedoen nie. So ons gaan nou maar sien of gaan ons dit doen. En as ek vat hoeveel ons uit die ander ouer oeye uit doseer. Ons probeer maar altyd 'n koeldrank dink eers te doen, maar baie keer werk dit ook nie. So dit het maar 'n groot impak op 'n ou. En wat maak Wirewax as 'n mens nou kyk na die ander produkte wat op die mark is? Wat het hom juist laat kyk na Wirewax en wat het hom vir oom laat uitstaan as 'n mens nou kyk bo die ander produkte wat daar buite is? Alright, omdat dit 'n enting is en ek dink ons met doserings is 'n ou iets wil blanket doen, dink ek is 'n enting om iets te voorkom voor dit te laat is. So dis hoekom Wirewax en dit pas nou in by ons entprogram. So dit is wat dit eintlik vir ons net sin gemaak het om dit wel te gebruik. Hoorie oom, ek weet dit is nou druk planttyd en dan nog skeertyd en lamtyd en alles wat nou so met mekaar gebeur. So ek gaan nie baie van ons tyd steel nie. Dankie vir ons tyd. Sterkte met die jaar wat voorlê en alles wat mooi is. Dis hy. Nee, baie baie dankie. So op die einde van die dag, daai goed wat daar agter staan is geld in jou sak. En 'n mens moet seker maak dat jy juist daai geld in jou sak kry en dit nie verloor weens omstandighede wat buite jou beheer is nie. So, voorkoming is beter as nasorg. As jy wil uitvind van Afrivet se produkte, van Wirewax en die ander reeks produkte wat hulle het, gaan af, gaan kyk bietjie, gaan doen bietjie navraag en kyk of Afrivet vir jou kan help op jou plaas. Dis Farm Spice, hoor en uit.